Goeiedag, ek wil vanmôre met jou praat oor 'n besonderse boom. Ons lees dat in die paradys, in die tuin van Eden, was daar 'n besonderse boom. Nee, nie die boom van kennis nie, die boom van lewe. Adam en Eva het toegang gehad om van die boom te eet, maar hulle kies om dit nie te doen nie. En toe hulle kies om dit nie te doen nie, maar te eet van die boom van kennis, toe is die toegang na die boom van die lewe toe vir hulle weggeneem en hulle is verdoem uit die paradys, weg van die boom van die lewe af. En hulle het die lewe gemis wat die Here vir hulle bedoel het. Maar die plan van die Here in die paradys het nie opgehou nie. Hy het vir Jesus gestuur om vir ons sondes te sterf en hierdie vloek weg te vat en vir ons toegang terug te gee na die boom van die lewe toe. Saam met Adam en Eva het ons nou toegang na die boom van die lewe toe. Ons kan van sy vrugte eet en die lewe deel wat van die Here afkom. Wanneer ek in 'n verhouding met die Here staan, dan eet ek hierdie vrugte van hierdie boom. Die boom gee die lewe en sy vrugte gee genesing. Kom ons staan in 'n verhouding met die Here. Kom ons gaan nader na hom toe. Elke keer as ek by die Here uitkom, dan eet ek van daardie vrugte, soos ek elke dag 'n vrug eet wat gesond is vir my. So wanneer ek in my verhouding met die Here staan en na hom toe gaan, na hom luister en met hom praat, dan deel ek in hierdie lewe wat van die Here afkom, hierdie lewe wat groei tot in ewigheid toe, wat nie van my weggevat sal word nie, maar dis 'n proses. Die boom van die lewe is 'n proses waar ek in verhouding met die Here staan en groei elke dag. Kom ons gaan na Jesus toe. Kom ons eet van die boom van die lewe en leef die lewe wat God oorspronklik vir my en jou bedoel het. Moenie hierdie kans laat verbygaan nie. Seën vir jou dag.